Baie welkom by ons aanlyn diens. Ons hoop julle het 'n geseënde Kersfees sover gehad en julle sien uit vir die woord wat vandag bedien word. Net voordat ons by die woord uitkom, 'n belangrike afkondiging. Daar gaan geen aanlyn diens die 31ste Desember of 1 Januarie wees nie, maar wel 'n in-persoon diens 31ste Desember om 6uur hier by die kerk. So ons wil julle uitnooi om na die dienste te kom en na die tyd saam met ons te kuier. Maar nou gaan vir ons die woord bedien en hy praat vandag met ons oor Don't be a Grinch. Goeiemôre en baie welkom van my kant af by ons Kersdiens van 2022. Vanoggend wil ek praat oor die tema Don't be a Grinch. En ek weet nie van jou nie, maar daar het al oor die jare 'n paar verskillende weergawe van hierdie film uitgekom van die Grinch Who Stole Christmas. En dalk het jy dit al gesien, dalk het jy dit nog nie gesien nie. Mees onlangs het die weergawe uitgekom, die animasie weergawe, en my kinders is mal oor die storie en ek het dit nou al 'n paar keer saam met hulle gekyk. En ek wil hê, as jy dit nog nie gekyk het nie, gaan ek later vir jou 'n bietjie meer konteks gee oor die verhaal, maar as jy dit gekyk het, gaan jy dalk 'n beter begrip hê van my vergelykings rondom die Grinch vanoggend. Maar vanoggend gaan oor die geboorte van Jesus, en ek wil die punt maak, een moment verander die wêreld, die verlosser word in Bethlehem gebore. Ons gaan so 'n bietjie in Lukas 2 vanaf vers 1 tot en met vers 20 rond wees, en ek wil begin deur vers 7 te lees. Sy het geboorte gegee aan haar eerste kind, 'n seun. Sy het hom in doeke toegedraai en hom in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Daardie nag was daar skaapwagters wat in die veld buite die dorpie hulle skape opgepas het. Skielik het 'n engel van die Here aan hulle verskyn, en in die glans van die Here het hom om hulle geskyn. Hulle het vreeslik bang geword, maar die engel het hulle gerus gestel. Moenie bang wees nie, het hy gesê. Ek bring vir julle goeie nuus wat groot blydskap vir almal inhou. Die verlosser, ja, die Messias, die Here, is vandag in Bethlehem, die tuisdorp van Dawid, gebore. En dit is hoe julle hom sal herken. Julle sal 'n kindjie vind wat in 'n krib lê en in doeke toegedraai is. En hierdie is vir my so spesiale gedeelte, want hierdie is ek sal sê, die beginpunt van waar ons verlossing in Jesus begin. Die geboorte van Jesus Christus, waar God die Vader sy seun vir ons gestuur het, sodat ek en jy kan vry wees en kan lewe hê in hierdie Christus wat vir ons in Bethlehem gebore is. En Jesus se geboorte maak 'n impak. Way back toe elektrisiteit ontwerp is, het dit geskiedenis kom verander. Maar party mense was skoon stom geslaan. Party was dalk geïntimideerd deur die ontwerp van elektrisiteit. En dan was daar 'n klomp mense wat gevoel het, dit is heeltemal nutteloos. Ek reken dit is seker die mense wat huidiglik vir Eskom werk, maar dit was die kruks van die saak. Hierdie ding wat ons nou as selfsprekend sien en ken, was lank terug ontwerp, en elkeen se reaksie tot dit was anders gewees. Toe Edison die gloeilamp ontwerp het, het dit 'n klomp mense beïndruk, en party mense was nie beïndruk daardeur nie. In 1878 het 'n Britse parlementskomitee genoteer dat Edison se gloeilamp goed genoeg is vir hulle transatlantiese vriende, maar onmerkwaardig vir die aandag van praktiese en intelligente manne of mense. En hier is hierdie twee pole.
van hier is hierdie ding ontwerp en ons sien dit nou as selfsprekend en as ons nie hierdie elektrisiteit het nie, as ons nie hierdie lig het nie, dan sit ons in die donker. En ons kan dit vergelyk net so met die geboorte van Jesus Christus. Sy geboorte het letterlik die wêreld kom verander. Maar jy sien, as jy gekies het om hom aan te neem as jou verlosser, dan trek jy die voordeel uit hierdie lewe in Christus uit. Maar as jy hom nie ken nie, dan spandeer jy lewe in die donker en jy ervaar nie hierdie impak van Christus nie. My volgende punt is, wys jou omstandighede of wys Jesus? Ek weet nie van jou nie, maar ek kry myself gereeld op 'n plek waar ek so vasgevang is in my eie wêreld en waar ek opgesweep is met my eie probleme en ek verloor perspektief oor dit wat om my aangaan en die mense om my en my wêreld om my. Jy sien, Kerstyd wat moet gaan oor Christus wat gekom het en waar ek en jy ons roeping in Christus moet uitleef en waar ons Christus met die wêreld moet deel, het ewe skielik begin gaan oor Kersgeskenke en die gee daarvan en die ontvang daarvan en dit het soveel elemente bygekry en ons verloor Christus in dit. Hoe dikwels bring dit nie iets lelik in ons uit nie? Dalk jaloesie, omdat iemand iets gekry het, wat jy voel, jy moes kry. En dit bring dalk hierdie Grinch, waaroor ek nou nog gaan uitbrei. Dit bring dalk hierdie lelik in jou uit. En dit is wat jy vir mense wys. Jou Kersplanne loop nie reg nie. Nou is jy dalk mislik. Jy het dalk nie bonus gekry nie. Nou kan jy nie vir jou kinders Kersgeskenke koop nie. Of die familie koop geskenke en jy kan nie bekostig om vir hulle te koop nie. En dit sit jou dalk in 'n slegte posisie. Jou kinders het dalk geïmmigreer en hulle bly dalk in 'n ander land en nou sit jy alleen en jy kan nie met hulle tyd spandeer nie. En nou sit jy en jy gooi dalk hierdie groot self-pity party en jy maak dit sleg vir almal om jou. En jy vergeet waaroor Kersfees regtig gaan. En jy dalk op 'n punt gekom waar Kersfees nie meer vir jou iets is om na uit te sien nie. Want die fokus het geskuif. Die fokus is nie meer op Jesus nie. En daarom is my punt, wys jou omstandighede of wys Jesus? Want Kersfees moet maak dat Jesus teenwoordig is in ons lewens en dat mense dit kan sien. In Lukas 2 van vers 1 tot 3 sien ons dat Josef en Maria verskriklik ver moes getravel het om deel te neem aan hierdie sensus. En dit was verpligtend geweest. Hulle moes dit bywoon. Hulle moes getel word, al die mense. En nou kyk, 'n vrou wat hoogswanger is in 'n kar op pad Kaap toe van Bloemfontein af is al klaar challenge. Selfs enige iets verder as 10 kilos in 'n kar wat gemaklik is met 'n swanger vrou is 'n challenge. En my vrou gaan my dalk slaan vir hierdie, maar dit kan 'n redelike 'n beneekte vrou ontlok as sy op haar einde van haar swangerskap is. Dit is nie meer gemaklik nie, dit is verskriklik ongemaklik. Maria moes verskriklik ver getravel het en dit moes op 'n donkie wees. Maar sy het nie gekla nie. Sy het nie gekerm nie.
Want sy het geweet hoe spesiaal hierdie swangerskap is. Sy het geweet hoe spesiaal hierdie oomblik is, want sy dra Christus in haar. En sy moet geboorte skenk aan hierdie groot geskenk. Sy het haarself nie soos 'n Grinch gedra en was negatief oor alles nie. Sy het haar kant gebring, want sy het geweet wat kom. Ons hanteer baie keer mense sleg oor wat in ons harte aan die gang is. Ons moet dalk meer soos Maria wees en meer genadig wees teenoor die om ons, omdat Christus in ons is. En ek dink dit is, Christus is in ons harte. Ek hoop Christus is in jou hart. Maar wys ons vir die mense om ons, dat Christus in ons lewens is. Christus was letterlik binne in Maria. En dit is tog wat gereflekteer het. Sy was so kalm en rustig gewees, dat sy bereid was om in 'n stal geboorte te gee aan haar kind, en haar kind in doeke toe te draai, en in 'n diere se krib neer te lê. Ek kan jou waarborg, meeste ouers, of meeste ma's, sou nie dit wou gehad het nie. Maar sy was rustig, omdat Christus in haar is, en sy het dit gewys vir almal wat gekom het, van reg oor die wêreld af, die wyse manne, die herders, almal het gesien dat Christus teenwoordig is in Maria se lewe. En ek wil kom by my volgende punt. Dit is om vreugde te vind in Christus. Vind jou vreugde in Christus. Kersfees is dalk nie vir almal 'n goeie tyd van die jaar nie. Jy moet dalk kuier met familie waarmee jy dalk nie oor die weg kom nie. Of jy wou dalk eerder saam met vriende wees en nou moet jy saam met familie kuier. Of dalk is jou skoonma se Kersete nie so lekker soos jou eie ma se Kersete nie. Wat ook al dit mag wees. Maria en Josef het ook nie die wêreld se beste omstandighede gehad nie. Soos ek gesê het, ek kan jou waarborg, Maria wou nie vir Jesus in 'n krib neerlê nie. Ek kan jou waarborg, sy wou net die beste vir hom gehad het. Maar sy was nie 'n Grinch oor haar omstandighede nie. Inteendeel, sy was so dankbaar dat sy geboorte aan hierdie groot geskenk kon gee. Ek dink ons moet meer tyd vat om te dink oor hoe genadig God teenoor elkeen van ons is. En onthou weer hoekom hy sy seun vir ons gestuur het. En ons moet dankbaarheid vind daarin, dat God die Vader sy seun Jesus Christus vir ons gegee het. En ons moet vergeet van hierdie klein dingetjies wat iets lelik in ons harte wakker maak. Wat maak dat ons dit vir die wêreld om ons wys. Dat ons die lelike deel in ons vir die wêreld wys. En dat ons nie Christus vir die wêreld wys nie. Maak seker Jesus is in jou. Laat Jesus in jou wêreld verander. Ek het aan die begin gepraat oor die film The Grinch Who Stole Christmas. En die animasie reeks het so mooi uitbeelding van hierdie gedeelte van die Grinch waar hy haat Kersfees en hy haat die mense om hom wat fees vier en dis alles oor hy 'n slegte ervaring gehad het met Kersfees. En dan gaan hy en hy gaan steel almal se geskenke en hy wil dit van 'n berg afgooi en dan hoor hy hoe sing die mense van blydskap. En jy sien, dit verander toe sy lewe. En hy gaan gee toe elkeen se geskenk, gaan gee hy toe terug vir hulle. Want hy besef toe dat hy was die een wat bitter geraak het aan die binnekant. En hy het gegaan en hy het vir hulle gaan teruggee wat hy by hulle gevat het. En dit
dit is glad nie enigiets met Christus te doen nie, maar dit is vir my so 'n mooi konsep oor hoe die vreugde wat in die stad was, hierdie persoon met die bitterheid in sy hart kom verander het, sodat hy kan blydskap ervaar en sodat hy kan teruggee vir die mense wat om hom is. En as jy nog nie die film gekyk het nie, doen jouself 'n guns, gaan kyk dit oor hierdie feestyd. Hier by Siloam is dit vir ons so belangrik dat Jesus Christus die fondasie moet wees vir die restaurasie van ons wêreld. Maak seker Jesus Christus is in jou hart en jou lewe is gebou op sy fondasie, sodat jy vir elkeen wat om jou is, Christus kan wys, sodat jy vir mense kan verklaar, die koning van die koning het gekom vir jou en my, sodat ons kan lewe in oorvloed hê, en ons kan dit met elkeen om ons deel. Oor hierdie feestyd, maak seker dat jy nie 'n Grinch is, en hierdie haat, en hierdie sleg, en die lelik in jou hart het, en dit vir almal wys nie, maar wys Christus vir elkeen om jou. Ek sê altyd vir die worship team, as Christus in jou hart is, laat weet asseblief jou gesig. So mag jy so doen, mag jy 'n blydskap ontwikkel, omdat jy weet wie Christus is, en oor wat hy vir jou kom doen het. En mag jy sy voorbeeld volg, en dit vir elkeen wys. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons kan herdenk op hierdie dag, dat jy jou seun vir ons aarde toegestuur het, sodat hy vir ons 'n voorbeeld kon wees, en dat ons elke dag in sy woord kan leer oor wie Christus is, en dat ons kan streef om meer soos hy te wees, sodat ons vir elkeen om ons kan wys dat Christus lewend is in ons lewens, en dat ons 'n voorbeeld kan wees van hoe 'n koningskind lyk. Here, dankie dat U vir ons mense oor ons pad stuur, vir wie ons Jesus kan wys. Mag ons elke dag herinner word oor wie U is en wat U vir ons doen. Here, mag U Heilige Gees ons kom lei en mag ons 'n propvol lewe van U Heilige Gees en U teenwoordigheid hê en mag ons lewens oorvloei van U, dat dit oorspoel in ons wêreld in, dat mense geïmpakteer kan word deur U krag. Here, ons loof U en ons prys U, want U is goed. Amen. Ons is nou aan die einde van ons diens en ons hoop die woord wat vandag uitgegaan het jou gestig en bemoedig. Ons hoop ook julle het 'n geseënde feestyd wat voor lê en ons sien uit om julle weer in die nuwe jaar aanlyn te sien. Onthou, as jy in Bloemfontein is, wil ons jou uitnooi om die 31ste Desember om 6:00 in persoon by ons diens te wees. Daar gaan geen aanlyn dienste wees nie. Maar nou, as jy gebed benodig of wil met enige iemand praat of kontak, WhatsApp ons op die nommer hier onder op die skerm en ons kom terug na jou toe. Ons gaan jou ook 'n oomblik gee om te saai in die werk wat Siloam doen in die koninkryk. Jy kan so doen deur vorm van Zapper, SnapScan, EFT of jy kan jou kontant kom aflaai by die kerkkantoor. Wees geseënd.